Genesis 16 vers 9. Toe sê die engel van Yahweh vir Hagar. Onthou jy vir Hagar? Slavin van Abraham. Wat hy in die woestyn gestuur het. En toe sê die engel van Yahweh vir Hagar. Gaan terug na jou meesteres. En verneder jou onder haar hande. Hoe kom so opvangig te wees? En verneder jou. Wie is die engel van Yahweh? Sal nou sien. Genesis 22 vers 11. En ek sê weer. Skrif verklaar skrif. Want dit is baie makkelijk vir my om te sê die engel van Yahweh is Yeshua. Hoe weet ons dit? Dit is in my opinie. Dus van nou sien, Genesis 22 vers 11, maar die engel van Yahweh het na hom van die hemel afgeroep en gesê, Abraham, Abraham, en antwoord, hier is ek. Dit is nou baie ironies nie. Die jood het nou net gesê, maar, is hier nou ouwer as Abraham? Wie het vir Abraham gesê, moe nie jou hand na die sien uitsteek nie, en doen hom niks, wie het gesê? Yeshua. Dis die helft Yeshua, wat voor die jode gestaan het, en hulle kom sê, maar, hy is nie 50 nie. Maar toen het geweet dat hy was die en dat Abraham gekeer het. En gesê, jy hoef het nie te doen. Ek sien dat het nie haar. Yeshua is God. Exodus 3 vers 2, daarop verskyn die engel van Yahweh aan Moses, in een vuurvlam uit die doringbos. Wie het met Moses gepraat? Yeshua. En toe hy weer sien, brand die doringbos in vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. Númeri 22 vers 22, maar die toorn van God het ontvlam, omdat Biliam weggetrek het, en die engel van Yahweh het gaan staan in die pad, as sy teëparty, tussen hom en sy esel. Wie daar gaan staan? Yeshua. Wie was per toorn? God. Wie is die engel? Het lyk my, dit kan dalk God wees. Kom ons kyk. Rigters 2 vers 1 sê, toe trek die engel van Yahweh van Gilgal op na Bogen en sê, ek het julle uit Egypte land laat optrek en julle gebring in die land wat ek julle vaders met die eed beloof het en gesê, ek sal my verbond met julle in ewigheid nie verbreek nie. Het julle die sneeuwe gekry? Is die engel van Yahweh Yeshua? Ons het nou nog verraad. Ons het die antwoord nou gelees, het nie iemand dat gesien. Kijk wat staan hier, wie staan? Toe trek die engel van Yahweh van Gilgal op na Bogen en die engel van Yahweh sê, ek het julle uit Egypte laat optrek. Wie is die engel van Yahweh? Die persoon wat hulle uit Egypte laat optrek het. Wie het hulle laat optrek? Yahweh. Die engel van Yahweh is Yahweh. So as jy lees van die engel van Yahweh, hy praat van 'n engel van Yahweh, en dan praat hy van die engel van Yahweh. Dat is verskil. Die engel van Yahweh is God. Is Yeshua. As jy fijn van kyk, die tyd toe Yeshua op die aarde was, het die engel van Yahweh nooit opgetree nie. Een engel van Yahweh het, aan die een verskyn en aan die een verskyn, maar Yeshua was in die vlees, op die aarde, en die engel van Yahweh het niks anders gedoen nie, want Yeshua is die engel van Yahweh. So jy sê my saam, as hy sê, ek het julle uit die geplant optrek, en hy is die engel, en hy het hulle wat optrek, en is hy die almachte, hy is God. Rigters 6 vers 11, toe het die engel van Yahweh gekom, en gaan sit onder die terpentynboom, wat by Ophras staan, wat aan Joas behoort. Terwyl sy sien Gideon juist koring uitslaan in die paarskuip, om dit te beveilig teen die Midianiete. Wie het aan Gideon verskyn? Yeshua, God. Ons dink, Yeshua was afwesig. Tot Maria, dat hy begin. Nou ek het nie al die engel van Yahweh opgeskryf nie, maar ek wens ek het tyd gehad. Met respect gesê, hy was besig. Yeshua was besig in die ou verbond. Ons dink hy het geen deel allemaal gehad nie. Ons praat van die nieuwe verbond, Yeshua. Hy was in die ou verbond net so actief besig. In die nieuwe verbond kom hy en hy sê, ek is hier as julle offer. Iemand moet vir julle sonde betaal. En is die engel van Yahweh wat het doen, wat vir ons sonde kom betaal. Maar die jode kyk hom uit en sê, hy is net een mens, hy is nie God nie, en hy doen ons dieselfde. Maar is die engel van Yahweh, dis Yahweh, wat vir ons kom sterf. Laaste ene, Jesaja 37 vers 36, toe het die engel van Yahweh uitgetrek, toe het Yeshua uitgetrek, en die laars van die Assyriërs 185.000 verslaan. En toe hulle die morgen vloeg, hulle klaar maak,
was dit allemaal dooie lichame. Dit is nou die God van liefde. So lief het God die wereld gehad. Dat enige iets onruid is. Jy kan maar lewe as jy wil, jy kan sondag wees as jy wil, want hy sien net alles oor. By hom is daar nie is 'n ou bietjie geweld nie, of vergelding nie, of kwaalik meer nie. Maar wat het hy hier gedoen? Die engel van Yahweh, Yeshua, het in een nag 185.000 mense doodgemaak. Hy het dit gedoen. Hy het dit gedoen, ek weet nie wie nie. As ek het in die rest wat ek sien, het hy swaar gekap, nou het allemaal geslaap, en hy het hom al weer gaan kap. 185.000 van hulle. Dit is dieselfde persoon wat voor die jode staan, en hulle sê, jy is van die duivel, daar is die duivel in jou, die persoon, dit is die engel van Yahweh.